Danica, voel je? Hoe is allemaal? Nie in je mond sit nie. Hallo. Hallo. Nee, sis is vuilwater. Vuil. Yes. Is vuilwater. Is vuilwater. Ja, is het lekker? En hierdie maak nou haar bors lekker nat, hoor. Okay, vat hulle weg. Kom, ja, kyk hoe nou. Kykie so, kykie. Chiki so. Kyk hier so.